Nancy, geliefdes vriende. Wayne vanaand Psalm 105 lees. En ek hoor wat gesê is wat hier agter omgegaan het in die bidkamer. Die besef ek die Here is met ons. Mens dink soms so ach, dis nog 'n aand, dis nog 'n kerkdiens. Maar ek dink nie die Here het al ooit in sy bestaan so gedink nie. Vir hom is elke oomblik 'n vars geleentheid om met sy kinders 'n ontmoeting te hê. Hy het vanaand gelees uit 105 wat sê sing 'n lofsang tot die Here. Roem in sy naam. Loof hom. Die koortjies wat vanaand gekies is sê Herman, heeltemal tereg, gaan oor om die Here te loof en te prys. En ek praat vanaand met u oor lof as 'n sleutel tot 'n atmosfeer van oorwinning in jou lewe. Lof as 'n sleutel tot 'n atmosfeer van oorwinning in jou lewe. En weet u waarom dit so belangrik is? En ek begin eintlik nou met die agterkant en ek werk vorentoe. Waarom dit so belangrik is dat daardie waarheid in Psalm 105 na vore moet kom. Dis so belangrik, weet jy hoekom? Want lof doen geweldige groot dinge in die geesteswêreld. Een van die groot dinge wat lof doen, is om die vyand se stem stil te maak. Amen. As jy gaan lees Psalm 8, daar vers 1, 2 en 3, dan sal jy sien, die psalmdigter sê, en die opskrif van die psalm is, lofsange aan die Here. Dan sê die psalmdigter daar, dat die lof van die kinders, lê die vyand die swye op. Amen. Jy kan het gaan lees, dit staan daar. So lof, maak die vyand se stem in jou lewe stil. Meer nog, is dit die Psalm 22 vers 4 wat sê, dat die Here kom woon onder die lofsange van sy volk nie? Amen. Met ander woorde, daar waar die lof van die Here opklink, daar het die Here die geneigtheid om homself te kom vestig, homself te openbaar, te kom manifesteer, en weet nie, daar waar hy homself openbaar, daar waar hy gekroon word deur ons lofsange, daar geld sy reëls, daar geld sy beginsels, en daar spat sy vyande uit mekaar. Amen. Hierdie lof waarvan ons gelees het in Psalm 105, doen nog iets. Lof verander niks aan die Here nie. Of ons om loof of nie loof nie, hy bly die Here. Maar weet jy wat? Lof verander vir my en dit verander vir jou. Amen. Hoe werk dit? Wel, dit bou ons geloof. Dit vestig ons gedagtes. Dit rig ons aksies. Dit verander vir ons. En dis maar 'n paar dinge wat gebeur daar waar die lof tot God opklink. So ek gaan nou 'n bietjie verder voortborduur op hierdie tema. Maar eers iets anders. Ek staan dikwels verstom as ek dink hoe anders die Here te werk gaan. Ons met ons menslike gedagtes en met ons logika en die wêreld met sy manier van doen, het altyd in gedagte dat iets op 'n sekere manier moet gebeur. Maar weet jy, die Here het die geneigtheid om net die teenoorgestelde te doen. Op ander vreemde maniere te werk te gaan. In die teologie praat ons van, daar is baie paradokse, oënskynlike teenstrydighede in ons godsdiens. Dinge wat as jy so van buite af daarna kyk, dan maak dit nie sin nie. Voorbeeld. In ons godsdiens werk dit so,
dat jy moet eers sterwe sodat jy kan lewe. Amen. In ons godsdienst werk dit so dat bloed vergiet moet word sodat lewens gered kan word. Jesus met sy eerste wonderwerk daar by die bruilof in Kanaan. Wat doen hy? Hy beskik die wonderwerk so dat die beste wyn laaste voortgesit word. Terwyl die mense vir hom sê, ons menslike gebruik is anders. Jy sit altyd eers die beste wyn voor en die cheap box wyn of wat hulle dit ook al noem. Dit gooi jy op die einde as die ouens klaar onder die prop is. Maar die Here se manier is anders. Ons noem dit die paradokse. En dan lees mens nog interessante ding. En dis oor prediking. Die Here sê, prediking is die manier wat hy gekies het om die wat glo te red. As jy daar gaan lees in 1 Korintiërs 1 vers 18 en verder, dan sal jy sien, prediking wat by die mens dwaasheid is, dis 'n onsinnige iets vir 'n ongelowige. As ongelowiges nou vanaand vir ons moet bekyk, sal hulle sê, hierdie mense is gekap met 'n byl. Maar die Here het prediking gekies om die wat glo te red. Meer nog, dis Romeine 10, 17 wat sê dat geloof kom hoe? Deur die aanhoor van die woord van die Here. En daarom is dit so dat het onteenseglik is dat prediking en die aanhoor van die woord van die Here, dat dit geloof opwek en dat daar die geloof redding bewerk. Dis Godse manier, dis Godse manier van doen. En vriende, omdat dit Godse manier is, is dit krities belangrik dat ek en u altyd ons oor fyn sal instem om te hoor en te verstaan die prediking wat van hierdie kant sal afkom. Baie, baie belangrik. En mag ons vanaand vir so oomblikkie terugstaan en net 'n bietjie bepeins wat die afgelope maande van hierdie kansel af gepredik is. En vriende, ek glo dat wanneer die mens dit doen, dan is dit soos 'n mosaïek. En as jy terugstaan en jy kyk, dan sien jy, dit begin 'n baie duidelike beeld te vorm. Dit begin 'n baie duidelike beeld te vorm van waarmee God besig is. En dan sien 'n mens dat dit wat God mee besig is, is 'n baie besonderse pad wat hy stap met ons as gemeente, maar ook met die kerk in die breë. En vriende, as jy hierdie mosaïek van God se woord bekyk, dan sal jy sien dat die eerste ding is dat die Here is besig om ons te lei op 'n pad en dat dit is 'n pad wat jou lei na jou hoogtes toe. Dis 'n Godgegewe pad wat lei na Godgegewe hoogtes toe. Maar wat ook baie duidelik is, is dat hierdie pad loop deur diep druwe en deur donker valleie. Dis nie maar net 'n geval dat dit pad is wat met maanskyn en rose besaai is en dat dit maar net so 'n bisie bama rit is nie, hoe genaamd nie. Hierdie pad is nie altyd 'n maklike pad nie. Die pad na die hoogtes toe is nie altyd maklik nie. Trouwens, hierdie pad ervaar ons elke dag in ons lewens, is besaai met hoë petrolpryse, met beerdkrag, met geweldige ekonomiese wanomstandighede, met maatskaplike probleme, en jy kan dit maar noem en noem en noem. Maar desondanks al hierdie dinge, desondanks hierdie druwe en hierdie valleie, is dit 'n Godgegewe pad op weg na Godgegewe hoogtes toe. Dis hoe ek van die begin van die jaar af hierdie prediking
begin verstaan het, hierdie ding begin verstaan het, waarmee die Here met ons bezig is. En verstaan ek die woord van die Here verder, dan is dit so, dat langs hierdie pad, dit krities belangrik is, dat ons tyd op ons knieën sal deurbring, dat ons in diepe, oprechte, geestdeurdronge gebed met God bezig sal raak. Dis noodsaaklik, dis 'n vereiste, dit kan nie anders nie. Dis 'n tema wat iemand kan luister, dit slaan kort deur in die prediking. Trouwens, ek het vanmorgen weer gehoor, toe pastoor Gert die woord op so'n treffende manier gebring het. En mag ek sê, die van u wat vanmorgen hier was nie, u het waarskynlik een van die beste preke wat u ooit in die lewe sal hoor, vanmorgen gemis. Die Here het hom op 'n besondere manier vanmorgen gebruik. Maar dis 'n tema wat deurtrek. Op hierdie pad is gebed 'n absolute noodsaaklike vereiste. 'N verdere teeltjie in hierdie mosaïek wat ek bespeer het die afgelope maande in die gemeente prediking, is die teenwoordigheid en die werking van die Heilige Gees. Geliefdes, as Pinkstermense, is dit mos ons spuis en dis ons drank. Dis mos wat ons diep een besef van het, dat hierdie Gees hier is om wat te doen, om Jesus te verheerlik en ons saam met hom Jesus te verheerlik. Is hierdie mosaïek deel vir my baie duidelik, dat dit is Gods Gees wat die verskil maak tussen waarlik waar kerk en maar net wees. En is dit definitief so, dat daar 'n stuwing en 'n hinkering is na die teenwoordigheid en die werking van God se Gees. Nog 'n mosaïek teeltjie wat ek in hierdie afgelope maande bespeer, is dat verootmoediging voor die Here nie opsioneel is nie, maar dat dit absoluut ononderhandelbaar is. Verootmoediging. Met ander woorde, 'n ingesteldheid om onsself onder die kragtige hand van die Here te verneder, sodat hy op sy bestemde tyd ons op daardie hoogtes waarvan ons gepraat het, kan plaas. Ononderhandelbaar. 'N verdere mosaïek teeltjie wat ek raak gesien het en wat 'n prentjie help vorm, is dat dit so is, en ek het dit so flissies gesê, dat daar op hierdie weg diep drywe en donker valleie sal wees. Dit is so. Laat niemand vir jou anders sê nie. Maar dat ons op hierdie pad moet besef, ons hulp kom van die Here en van die Here alleen. Durf ons nie die fatale fout maak om op 'n arm van vlees te steun nie. Het ons vanmôre so treffend gehoor dat geen politikus, geen regering, geen staatsamptenaar, geen wêreldbank, geen WGO, geen IMF, geen niemand die vermoë het om jou deur hierdie diep drywe te bring aan die ander kant uit tot op jou hoogtes nie. Het ons vanmôre gehoor, elendig is hy wat op 'n mensekind vertrou. Teleergesteld sal hy wees wat antwoorde by die adjudante loop soek. Dit is hy wat sy fokus rig op die groot bevelvoerder, op die Here van die leerskare. Dit is hy en hy alleen wat deur hierdie diep drywe en hierdie donker tye sal kom. En geliefdes, vanaand wil ek voor mosaïek op hierdie beeld wat besig is om te ontvou.
voortborduur op dit wat in Psalm 105 gelees is, op dit wat ons vanaand gesing het. Ek praat met u as lof, as 'n sleutel van 'n atmosfeer tot oorwinning in jou lewe. In die Bybel, so kom dit vir my voor, is dit so dat elke keer wanneer God se mense moeilikheid gehad het en daar oorwinning oor daardie moeilikheid behaal is, dan het lof aan die Here een of ander rol daarin gespeel. En u weet net so goed soos ek dat lof is per definisie niks anders as om hulde en ere en roem aan die Here te bring nie. Het sy dit is deur ons lofsange en of dit nou is op 'n ander manier. Maar in wese is dit om hulde en ere te bring aan die koning van die konings. En ek hoef u nie te vertel nie, ons het dit net nou gesê, ons het dit al baie gehoor. Ook ons gaan deur 'n moeilike tyd. Dit help nie, ons is soos vol struise en ons druk ons kop in die sand nie. Nee, dit is 'n moeilike tye waarin ons lewe. Wanneer jy met mense omgaan en jy hoor hulle stories, jy hoor hulle verhale, dan is dit asof jy soms in jou hart ineen krimp. Is dit asof jy nie weet hoe en waar die oplossings vandaan gaan kom nie. Ek moes 'n rukkie gelede een van die volumes van die Zondo-verslag lees. En wanneer mens dit lees, weet jy nie of jy verskriklik kwaad moet word en of jy in sak en as moet gaan sit nie. Die een oomblik wil jou bloeddruk op 'n leer gaan staan, die ander oomblik wil jou hare rys, en die ander oomblik wil jy voel, jy wil nou vra dat jy meer hande kan kry, dis so dat jy 'n klomp mense gelyk kan klap. Dis verskriklik wat in hierdie land gebeur het. Dis gedokumenteer 5000 bladsye, bladsy op bladsy op bladsy van hoe hierdie land besteel is, hoe hierdie land gekorrupteer is, hoe wonderlike instellings van wel eer, 'n Transnet, 'n Prasa, 'n SARS, 'n SAL, 'n Eskom, hoe hulle uitgehol is en maar net 'n skadu is van wat hulle eens was. So, om ag te slaan op God se woord in sulke moeilike tye is krities kardinaal lewensbelangrik. Amen. Ek kan nie oorbeklemtoon hoe belangrik dit is nie. En ek wil graag vanaand vinnig 'n paar voorbeelde uit die skrif uitlig. Voorbeelde van wat gebeur het toe God se mense soos ons in die moeilikheid was, maar toe hulle lof opgeklink het, en wat die gevolg was van daardie goddelike lof wat opgeklink het. Eerste voorbeeld ek wil aanhaal, is daar in 2 Kronieke 20. As jy daar gaan lees, sal jy sien, dis mos die verhaal van Josafat en sy mense. En ons weet dat Josafat en sy mense het in daardie gedeelte, in daardie tydvak van hulle bestaan, in 'n geweldige krisis verkeer. Daar was 'n lewensbedreigende omstandigheid wat hulle pad langs gekom het. Ons lees daar in die skrif dat hulle vyande, wat 'n geweldige oormag oor hulle gehad het, het 'n militêre veldtog teen hulle gevoer. Josafat se weermag was maar klein en beskeie teen hierdie vyand gewees. En Josafat kry berig, hierdie groot, magtige weermag is in aantog. Die vyand is besig om teen julle op te trek, en hulle het nou reeds baie naby gekom. En hierdie vyand is op een ding uit. Hierdie vyand is daarop uit om julle bloed te vergiet, julle grondgebied te vat, en is daarop uit om julle kinders se toekoms van hulle af te stroop. En die Bybel sê dat Josafat en sy mense het bang geword. Hulle was vreesbevange geweest.
en hulle het nie geweet wat om te doen nie. Het hulle besef in hulle menslike vermoëns, is dit onmoontlik om hierdie probleem wat hulle in die gesig staar, op hierdie ding wat hulle pad langs gekom het, om dit te oorwin, menslik onmoontlik. En die woord van die Here sê, hulle het afgesonder en hulle het gebid. Wat ek as van hierdie mosaïek deel sien, precies wat die Here met ons ook mee besig is. Maar weet jy wat? Ondanks die feit dat hulle afgesonder en gebid het, sê die woord, het die vijand steeds net nader en nader en nader gekom. Hulle probleem net groter en groter en groter geword. Op die ou einde het die vijand en diese doodslus so naby gekom, dat het gelyk het of 'n konfrontasie nou onafwendbaar is. En Josafat sê, dan is dit nou maar so. Kom ons kom allemaal op 'n gegewe tyd, op 'n gegewe plek by mekaar. So gesê en so gemaak. Hulle het allemaal by mekaar gekom. Josafat het sy eenvoudige, nederige militêre weermagie daar opgestel. Maar die Bybel gaan aan en sê iets verder. Hy sê, maar Josafat het gesê, laat die sangers plek inneem voor die gewapende magte. Amen. En vriende, te midde van hierdie lewensbedreigende krisis, wat mee doenloos na hulle kant toe kom, begin die lofsangers die lof van God besing. Ek kan gaan lees, dit staan daar, het hulle gesing, loof die Here want hy is groot, loof die Here want hy is magtig, halleluja, Yahweh, en besing hulle die lof van die Here. En die Bybel sê, net toe hulle die lof begin besing, toe kom die Here en hy bewerk onverwagse aanvalle teen die vijand. En die vijand het begin om die een nederlaag na die volgende te lei. En vriende, ons sal nooit verstaan wat precies daar gebeur het nie. Die Bybel gee nie vir ons die detail nie. Dalk was dit 'n geval gewees dat daar 'n digte misgekom het, die vijand verward geraak het, onder mekaar begin beklei het, wie sal weet, dalk was daar 'n wan of 'n miskommunikasie wat plaasgevind het, ons weet nie. Maar wat vanaand vir ons genoeg is om te weet, is daar waar die Here homself openbaar, daar kan dinge gebeur wat vir my en vir jou en vir die mensdom onverklaarbaar is. Daar waar die Here is, daar speel dinge dikwels uit teen die grein van sake. Teen die grein van wat die ekonome sê, teen die grein van wat hierdie en daarde en die volgende doen profeet sê. Maar speel dit uit op sterkte van die woorde van die ware profete van die Here. As ons eerlik is, hierdie spul wat ons in hierdie gemors laat land het, in hierdie moeilikheid laat kom het, hulle het nie die vermoë om ons hier uit te lei nie. Dis net maar die Here, maar die Here, maar die Here, wat het vir ons kan doen. Maar ek dank ook God vanaand, daar is die Here. Amen. Nog 'n voorbeeld. Wat van Jeriko se mure? Ag, ek ken die verhaal mos so goed. God se volk word die beloofde land ingelei en hulle kry 'n opdrag om die een stad na die volgende vir God in besit te neem. En dan ken jy die geskiedenis, hulle kom by 'n gegewe stad by Jeriko en hulle sien dat hierdie stad se mure is baie dik, baie hoog en baie sterk. En jy weet mos, hulle kry toe so 'n program om te volg.
Hulle moet dag 1 sis maak en dag 2 so en so en so en so. En dan op die laaste dag moet hulle gaan en moet hulle die lof van God skreeu oor daardie mure. En is dit nie ook onlogies nie? Met ons boerebreine wil dit nie sin maak nie. Ons sou gevra het, is die iewers 'n myner wat saam in die beloofde land gekom het, wat weet om 'n tonnel te grou? Is daar iemand wat 'n bakkie het en 'n jackhammer of 'n ding? Ons sou anders gedink het. Is daar niemand wat 'n paar dinamietkers in die beloofde land ingesmokkel het nie? Dan blaas ons die ding op. Maar die Here sê, nee. Skreeu net my lof oor hierdie probleem. En die Bybel sê, toe hulle dit doen, toe begin daar die muur in mekaar te krimmel, dit begin te verbrokkel, in mekaar te sak, en hulle stap daar die beloofde stad binne. Wat van Paulus en Silas? Ons lees van Paulus en Silas se moeilikheid daar in Handelinge 16 vers 16 en verder. Ons lees, daar kom daar die twee manne en hulle word in 'n tronk gegooi. Die grootste ding wat hulle verkeerd gedoen het, was om God se liefde en sy reddende genade te verkondig. En hulle kry stank verdank, word in 'n tronksel gegooi, met stokke en met swepe geslaan. Dis vieslike, vuil, haglike omstandighede. En wie weet, dalk is daar van u, wat miskien nie fisies nie, maar emosioneel so voel. Dit voel of jy met stokke en met swepe in jou emosies geslaan word. Dalk is daar mense wat voel, nie fisies nie, maar ek is in 'n finansiële tronk. Ek weet nie hoe ek hier gaan uitkom nie. En daar sit Paulus, en daar sit Silas. En alle aanduidings is daar, dat dit wat môre en oormôre gaan gebeur, presies dieselfde gaan wees, as wat vandag gebeur. Moeilike, haglike, mislike omstandighede. En wat doen die twee? Terwyl hulle daar so sit, te midde van die omstandighede, dink hulle dis nou 'n goeie tyd om die lirieke en die melodieë van 'n lofgesang uit te werk. En die Bybel sê, terwyl hulle nog daar in daardie omstandighede sit, begin hulle hoorbaar hierdie loflied tot God terug. Hoorbaar, sodanig so, dat die ander gevangenes hulle hoor. En ek dink daardie ander gevangenes moes gedink het, daar is dit nou. Nog twee het hulle varkies verloor. Nog twee het gekrak in hierdie plek. Maar die Bybel sê, dit was net so kort van middernag, toe gebeur daar iets. Net so kort van middernag, terwyl die lofsange nog opklink, sê die woord van God, begin die plek te skud. Te skud, en te skud, en hulle skud los. Die boeie val af, hulle word ontset, en hulle stap daaruit. Sien nie? Lof, en die volgende oomblik, verandering. 'N laaste voorbeeld. Habakuk. Wanneer laas het u die boek Habakuk gelees? U weet dat Habakuk was 'n profeet gewees. By 'n geleentheid kom die Here na hom toe en sê, Habakuk, hierdie volk waarvan jy 'n deel is, hulle is besig om geweldig teen my te sondig. Hulle is besig om my diep teleur te stel. En Habakuk, wat ek gaan doen, is om hulle in ballingskap weg te neem. En dit wat hulle nou nog as seën beleef, ook dit gaan ek van hulle wegvat.
En is toe wat Habakuk, toe hy daar die woorde hoor, hy so kyk oor die olyfboorde, en hy kyk oor die wingerde, en hy kyk oor die kampe met die kleinvee, en hy kyk oor die beeskrale, en hy besef by homself, die Here gaan al hierdie goed van ons af wegneem. En is dan wat jy lees daar in Habakuk 3 vers 1, In my en jou Bybel staan daar op die wysie van 'n klaaglied. In die oorspronklike Hebreeuwse vertaling sê dit op die wysie van die shigayon. Dis 'n Hebreeuwse musiekterm wat beteken loud, wild, enthusiastic and triumphant music. Maar hier sit Habakuk. Nou, ek het al die vraag gevra, Hoe wild kan jy nou raak op 'n harp en 'n lier en 'n ramshoring? Ek weet nie, maar volgens die skrif lyk my redelik wild, want dit is op die wysie van die shigayon. En daar is Habakuk. En hierdie man hoor hierdie dinge van die Here. En hy besef daar is moeilike tye wat voorlê. Hy besef die pad vorentoe. Is nie maanskyn en rose nie. En dan begin hy skryf oor al hierdie dinge. En hoor wat sê hy in Habakuk 3 vers 16. Hy sê, toe ek hierdie dinge hoor, met ander woorde dit wat die Here vir hom gesê het, toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder. My lippe het gebewe, my hele lichaam het lam geword, en my bene het aan die ruk gegaan. Wat 'n beeld. En ek weet nie van u nie, maar as ek in daardie dae 'n mediese dokter moes wees, het ek hom net daar en dan gediagnoseer met 'n senuweeëninstorting. Dis wat hier beskryf word. Hy was diep geruk en ontsteld. Maar dan is dit asof daar so 'n kentering in sy gemoed kom. Asof daar so verandering in sy ingesteldheid te bespeer is. Asof hy tot ware insig kom, gaan hy voort en sê die Bybel, dig hy daar vanaf vers 17, 18 en 19, 'n lofpsalm. Begin hy daar op sy lier, op die wysie van die shigayon, die wild, loud, enthusiastic, triumphant music, begin hy een loflied te sing. En is dan, wanneer hy daar die bekende woorde uiter, wat hy sê, al sou die vyeboom nie bot nie, al sou daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk, en die kampe, geen klein veer meer hê nie. Al sou die beeskrale sonder beeste wees. Wat 'n haglike prentjie. Kom en sê, nogtans sal ek juig, sal ek jubel, sal ek Psalm 105 in die God van my redder. Nogtans dan gaan hy aan onder die inspirasie van God se gees, want die Here my God, nie die adjudante nie, maar die Here my God, gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, en is op hoë plekke, waar hy my veilig heen lei. Amen. Ek kom in hierdie aand in alle eenvoud na u toe, en sê die manier hoe ek van januari af dinge in ons gemeente sien ontvou, is soos hierdie mosaïek beeld. Die Here het vir sy kerk hoogtes in gedagte, hoogtes om te bestyg. Die pad soontoe is nie met maanskyn en rose besaai nie. Dis nie sommer net so maklik nie. Dis deur diep druwe en donker valleie. Op hierdie pad moet jy nooit die fatale fout maak om op 'n mens se arm en op 'n mens se insig te gaan steun nie, want jy gaan teleurgesteld word.
Op hierdie pad is dit belangrik dat jy op jou knie sal sak. Dat jy die Here sal soek. Op hierdie pad is dit so belangrik dat jy die werking en die teenwoordigheid en die salwing van die Heilige Gees sal soek. Ons het vanmôre gehoor, dit baat ons niks om na die ou heerlikheid te verlang nie. Ek wil amper sê, dis soos wat die Here Jesus gesê het, laat die dooies begrawe. Wat verby is, is verby. Maar soek die nuwe heerlikheid, die nuwe openbaring, die nuwe krag. En miskien net 'n kort woordjie daaroor. Ek hoor dikwels wanneer daar gepraat word van die vroeë, die eertydse heerlikheid, dat die Here dit en dat en die volgende wonderwerk gedoen het. En dit is so, daar is die wonderlikste wonderwerke en wonderlike dinge wat die Here gedoen het. Maar weet jy wat? Hier's die geestelike beginsel. Soos wat die tye verander, verander die wonderwerk. Amen. Toe God se volk in Egipte was, hulle moes daar uit. Wat was die wonderwerke? Die 10 plaa. Toe by die Rietsee kom, wat sou dit hulle gebaat het om een van die 10 plaa te hê? Die Rietsee moes kloof. Toe hulle in die woestyn is, en hulle het water tekort, en hulle het kos tekort, wat sou dit baat as die Rietsee kloof? Die Here kom, en hy tap water uit 'n klip uit. Hy stort manna uit die hemel. Hy gee 'n vuurkolom bedags, en 'n wolkkolom bedags, en 'n vuurkolom snags. Soos die tyd verander, verander die wonderwerk. Ek wil vanaand vir u sê, dat een van die grootste wonderwerke wat in hierdie dag kan plaasvind, is as ons jong mense werke kry. Dis 'n Gods wonder, u en ek mag dit nooit ooit miskyk nie. Een mens is geneig om mis te kyk en net en na die eertydse te kyk en daar die wonderwerk te gaan soek. Maar soos die tyd verander, verander die wonderwerk. En wanneer so wonderwerk gebeur, wanneer iemand teen die grein van sake 'n werk kry, te midde van 'n werkloosheidskoers van 50% plus, dan moet jy weet, dis 'n Godswonder. Op hierdie pad is verootmoediging voor die Here ononderhandelbaar. Dis so ononderhandelbaar dat ons in die dae wat kom opgeroep is om en mas hier by mekaar te kom as gemeente en onsself voor die Here te verootmoedig. En vanaand 'n deeltjie by. Lof, lof, lof. Maak nie saak wat die omstandighede nou sê nie. Maar dis lof, lof, lof. Want in die woord van die Here blyk dit, dat daar waar God se kinders sy lof besing, daar verander die atmosfeer en daar werk hy sy grootheid. Amen en amen. Amen. O, Here, kom ons sit net vir 'n oomblik so. Hemelvader, U het dit op U manier gewil, dat wat dwaas is in die wêreld is wys by U. U het dit so gewil, dat deur die verkondiging van U woord, kom mense tot insig, tot redding. Kom mense tot geloof. Vader, my gebed is dat hierdie woord wat ons vanaand gehoor het, hierdie woord wat ons oor die afgelope aantal maande in ons gemeente hoor, dat het diep, diep, diep ingeets word in elke hart, in elke gedagte. Dat het ons bestaan, ons denke, ons doen en late vorm, sodanig vorm, my God, dat ons hierdie pad loop soos wat hierdie mosaïek beeld vir ons wys, en dat ons die hoogtes bestyg op U tyd, op U plek,
op u gewilde manier. En as u met my ja stem, sê amen en amen. Geliefdes vriende, mag hierdie woord werklik diep ingang vind in die hart. Amen. Amen.